Eita, olha aí, né? A canina que ele se ouviu que era aquele virião na mocne. Ek het beloof dat ek Afrikaanse video's sal opsit vir Afrikaanse lesse, weekellesse, beginnerslesse. En dit is nou wat ek doen. Dit sal les nommer 1 wees as ek hom kan klaar kry. Ek werk met Moya Timo. Dis 'n 10 draad wol. Ek het hom gaan kies net gou-gou vinnig. Sommer van my rak af. Ek verkoop hierdie wol. As iemand dalk belangstel. Ek het Moya en Colors of Grace in voorraad. Moya was nie, Timo was nou die naaste. Ek gebruik die 10 draad omdat hy dikker is, so dis makliker om te sien. Ek gebruik ook 'n 5 mm pen. Die aanbevole penne met Timo is 5 tot 6. En dan is die 62 meter in die bol. Dis 'n 50 gram balletjie. Nou goed. Die termes wat ek gaan gebruik is in Afrikaanse hekeltermes is glipsteek, kettingsteek en kortbeen. Dis regtig waar die enigste termes wat ek vandag gaan gebruik. Die volgende les gaan weer die volgende steek wees. So ek doen net met julle nou eers die basiese steek. As enigiemand belangstel in Engelse klasse wat Amerikaanse termes gebruik, ek sal die links onder in die description box sit. En dan daar sal wees ek weet daar's een dame wat in Britse termes werk. Meeste van hulle werk verder in Amerikaanse termes. Jou meeste patrone wat jy op die ou end van die dag gaan kry, as dit nie 'n Suid-Afrikaanse patroon is wat deur 'n Afrikaanse persoon geskryf is nie, gaan wees in Amerikaanse terme en daarna Britse termes. Goed. Kom ons begin. Daar is jou sterpunt en hierdie is jou werkende kant. So die gedeelte wat vas is aan jou wol is jou werkende kant en hierdie is jou sterpunt. Hou jou sterpunt vas tussen jou wysvinger en jou middelvinger. Daar hang hy. Trek hom oor. Sien? So. Die wol trek jy oor. Dat hy so sit aan jou vingers. En dan van die agterkant af trek jy hom weer oor. Dat hy 'n kruisie vorm. So daar het jy jou kruisie. Daardie is die agterkant van jou kruisie. Vat jou pen. Trek hom onder teer die kruisie na die agterste draadjie toe. Draai jou pen, dat jy gaan jou pen altyd so effens moet draai. Sien? Jy gaan hom altyd moet draai, dat hy hom kan vashak. Hak hom vas en trek hom deur. Ons gaan weer. Sterpunt. Om jou vinger en dan skuins oor om 'n kruisie te vorm. Vreemd genoeg was dit een van die goed waarmee ek die meeste gesukkel het toe ek begin hekel het. Dis dit wat ek hom weer doen. Pen tussen deur jou vingers onder deur jou kruisie na die agterste draadjie toe. Nee, trek hom deur en daar het jy jou lussie op jou pen. Laat gaan aan die ander kant wat jy nou vashou. Sy. Daar het jy jou eerste steek. Dis jou glipsteek. Klipsteke word ook vir ander in ander kante gebruik, maar vir nou is dit eers jou steek op jou pen kry. Nou hoe jy hierdie kant, meeste mense gaan vir jou sê, vat dit deur jou pinkie, dat jy daar kom, dat die wol oor jou wysvinger is. Jou wysvinger gaan jou stit wees, reg deur die proses. So jy gaan die hele tyd op jou wysvinger werk. Dit, mense dink jy so nie, maar op jou eind eindig jy daarmee op. Goed, jou onderkant van jou wysvinger en jou duim hou die sterpunt vas. En dit is net om dit te stabiliseer. As jy hom gaan los en jy gaan so probeer werk, gaan ek regtig jy kry hom nie vasgehou nie. So dis net om alles stabiel te hou, probeer om nie te trek nie. Want as jy trek, dan maak jy jou steke te styf en dan maak dit baie moeilik om daarmee te werk. So moenie trek nie.
Hou niet vast. Jou vingers is net daar om richting te bou, wil ek dan per se. En dan hoe jy aan die achterkant vasthou, soos ek sê, dit werk jy altyd lekker vir my met die pinkies toe nie, want dit val anyway af. Maar soos jy om achter vasthou, bepaal jou spanning, of het 'n groot invloed op jou spanning. Goed, nou, daar is jou pen, daar is jou wol, op jou wysvinger, waar jy hoort. Gaan met jou pen, onderdeur die wol, hak op, en dan trek jy dit deur die lissie wat jy gemaak het. Geweer, dat jy kettingsteek, dis jou kettingsteek daar. Gaan gauw, weer, jou kettingsteek, is ons nou hier, onderdeur die wol, hak op, trek om deur. So moet jy 10 kettingsteke hê. 1, 2, hak op, trek om deur. 3, hak op, trek om deur. 4, hak op. 5, hak op. 6, 7, 8, 9 en 10. Nou, om 10 steke te kan behou, hierso, en dit sal julle sien in elke ander, in enige patroon, wat net regheid is en so werk. En so. As jy in die ronde werk, en dis nou 'n ander story vir 'n ander dag, dan is dit heeltemal iets anders. Verstaan, dan werk jy heeltemal met 'n ander ander tipe stel, of nie, jy gaan nie so ander tipe stel sien, maar ja, dan het jy nie nodig om die een steekie by te sit nie. Maar omdat jy hier so reguit werk, het jy nodig om aan die einde een by te sit. So, in plaas van 10 steke, het jy 11. Enetjie vir liefde. Goed. Nou gaan jy in al die steke werk. Nou sal jy sien, daar so maak hy 'n V-vorm. Okay. Jy gaan in daai V's inwerk om jou kortbene te doen. Hierdie is jou kettingsteke. Jy gaan in elkeen van daai kettings inwerk om jou kortbene te maak. Weereens, hou vas hieronder met jou wysvinger en jou duim. Net om het stabiel te hou, dit gaan nie meer vir lank nodig wees nie, maar in die begin is dit. Gaan in jou, die maklikste manier ook, is om van agteraf vorentoe te tel en te kyk waar jou steek moet wees. So jy wil 10 steke hê. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dit beteken, jy moet in daai steek werk. Daai steek waar jy net by uitgekom het, daai ene, nie die een wat vas is hier aan die draadjie nie, daai ene. Jou tweede een van jou pen af. Druk jou pen in daai gaatjie in. Kyk gou weer. Sit jou pen in daai gaatjie. Dan sal jy sien jy is sommer by jou wol. Gaan vang jou wol aan die ander kant, hak hom vas en dan trek jy hom deur. Nou, as jy hier te styf trek, gaan jy sukkel om deur daai gaatjies te kom. Probeer dit so los as moontlik hou. Moenie trek nie. Probeer jou hande los hou. Kyk dat jou lissies of jou steke op jou pen kan beweeg. As jy te los werk, dan gaan dit ook nie mooi lyk nie, maar in die begin is dit beter om eerder bietjie te los te werk as te styf. Goed, nou het jy twee steek op jou pen. Gaan onderdeur, hak hom vas, trek daai draad deur al twee die steke. Wonderlik, jy het jou eerste kortbeen gemaak. Nou gaan jy na die volgende steek toe, maak net seker, dit is jou volgende steek en nie dieselfde ene nie. Dis 'n fout wat die mense skrikkelik vinnig maak. Gaan in jou steek in,
Haak die wol aan die achterkant, trek hem door. Twee lissies, gaan terug, haak weer jou wol aan die achterkant, en trek door twee. Dat is hy. Gaan in jou volgende steken. Onthou om jou onder vast te hou, nie, maar moet niet trek nie, hou niet vast. Gaan deur, hak, deur die steekie, gaan alweer aan die achterkant, en trek om deur. So gaan jy voort, tot aan die einde van die rij, en jy behoort 10 steke te hê in totaal. Oepsie. En die steek, gaan vang aan die achterkant, dan die twee lissies, gaan vang hom weer, trek deur twee. Dat is sy. Totdat jy by jou laaste steek kom, dan gaan ek gou vir julle wys om hom te draai en om jou volgende ry om jou aan te gaan. Nou, behoort jou ry min of meer so iets te lyk. Reg. Voordat jy draai, aan die einde van elke ry voor jy draai, gaan jy 'n kettingsteek bysit. Dit is die steek wat jou werk reg ophou. As jy al voorheen probeer hekel het en op die ou moedeloos die wol weggegooi het, omdat jou projek net skuins gaan aan mekaar en jy kan nie verstaan hoekom gaan hy skuins nie, dis hoekom hy skuins gaan. Want as jy nie daai kettingsteekie daar het nie, dan hou dit nie jou werk, dan bly jou werk nie reg op nie. So tensy jy wil hê hy moet skuins gaan, sit maar die kettingsteekie by. So, goed, kettingsteekie. En dan om jou werk te draai, nie onderste bo of hierdie kant nie, jy flip hom net. Ga weer. Hy is dis die kant. Flip over. Dus hulle in Engels sal sê, en ek het Afrikaanse tutorial, so ek kan nou nie redelijk verder in Engels praat. Daar sal jy sien al die steekies aan jou bokant. Kyk daar. Sien julle? Dis alles vee. Dit lyk soos vees. Jy gaan onderdeur al twee daai vees. Nou, partij van die patrone gaan vir jou sê, backloop, frontloop, whatever. Ons is nie nou daarmee besig nie. Ons is nou net eers gauw besig om kortbeen te leer. So, onderdeur al twee daai vee, daai beentjies van daai vee. Haak hom daar agter, trek hom deur, en jy het weer twee steke. Gaan haak weer die wol, trek weer deur, en jy het nog 'n kort been. Gaan onder die twee, onder hulle in, haak die wol aan die achterkant, trek hom deur, en jy het twee steke op jou been. Haak het aan die achterkant vas, trek deur twee, en jy het nog 'n kort been. En so gaan jy aan, totdat jy, doen jy self 'n guns, doen so 10 rye, maak vir jou 'n paar blokkies, van elke nuwe steek, maak vir jou 'n paar blokkies. Al maak jy 3-4 blokkies, of jy maak, vat dit, en maak vir jou 'n kopband, gaan dit op, gaan dit aan, totdat hy die regte lengte is. Of wat ook al, moet net nie te, hou net aan met oefen, so dat jou hand, tussen jou hande en jou brein, 'n begrip is, van wat jy nou eintlik besig is om te doen. En ja, dit raak regtig verskriklik maklik, soos wat jy in die begin gefril het en gesukkel het, so maklik raak dit op die ou en so. Ja, dit is die eerste les, ek hoop dit was behulpsaam, ek hoop om te hoor dat almal hulle eerste patchies kortbene gemaakt het. Die ander stukkie raad wat ek het is, kry vir jou 'n cheapie skoolboek, koop hom by, ach ek weet nie, Spar. En maak vir jou so 'n patch wat jy nie oor gaan huil nie, en plak hom vas in daai boek en skryf langs aan, maak langs aan notas. Iets om na toe terug te gaan.
as jy vasbrand. Jy kan natuurlijk elke keer terugkom na die video toe, maar wanneer jy in die middel van een project sit, of in die middel van een oefenloopie sit, en jy het iets op record wat jy kan na kyk en kan hou, help dit nogal by. Nou wat toe, jylle moet 'n wonderlike dag verder hê. Ek is baie dankbaar om te sê dat ek het 'n suksesvolle video, die ander het ek allemaal delete. So, ons gesels weer. Mooi dag verder, bye bye.